Dit is maklik om mense te vermy of selfs om die wat ons liefhet te ontken, totdat ons gedwing word om mense raak te sien, om aan hulle aandag te gee. Dit is skokkend om te dink dat ons 'n geliefde kan vergeet of ignoreer. Petrus, een van Jesus se disippels, help ons om te besef dat ons ook so besig kan raak met die lewe dat ons Jesus ontken, miskyk, selfs ignoreer. Terwyl Jesus en sy disippels op 'n stadium in Filippi, Caesarea besoek aflê, vra Jesus vir sy disippels: "Wie sê die mense is die seun van die mens?" Sy disippels reageer met die normale: Johannes die Doper, Elia, Jeremia, die profete. En al hierdie goeters sê dit iets van Jesus. Maar dan kom Jesus en hy vra dit meer persoonlik, ook vir ons vandag. Hy vra: "Maar wie sê julle is ek? Wie sê jy is ek?" Ons het elkeen 'n antwoord hierop. Simon Petrus verstaan wat Jesus probeer vra en hy antwoord hom met groot oortuiging: "U is die Christus, die Seun van die lewende God." Is dit ons antwoord? Is dit hoe ons antwoord? Petrus reageer deur beide Jesus se status as die gesalfde, die Christus, maar hom ook as die Seun van God, die koninklike, die heerser te beklemtoon. Petrus doen dit alles in 'n stad, Filippi, Caesarea. In hierdie stad is daar altare vir die aanbidding van afgode. In hierdie stad word die Caesar as die seun van God aanbid. In hierdie stad is alles mooi en pragtig en esteties wonderlik om te aanskou, ingesluk deur die wêreld en dit wat belangrik is vir die wêreld. In hierdie stad, midde in dit alles, herken Petrus Jesus vir wie hy is. Jesus reageer deur te bevestig dat hierdie openbaring aan Petrus gedoen is deur God self. Dis God self wat dit aan Petrus bekend maak. Sonder 'n intieme verhouding met God, sonder die Heilige Gees wat Christus aan ons openbaar, kan ons in hierdie lewe maklik ingesluk word en Jesus mis. As ons Jesus ignoreer, ignoreer ons ook die mense rondom ons. Ontken ons God, ontken ons geliefdes. Wie ignoreer jy vandag? En wie behoort jy raak te sien vandag? Behoort ons nie die Heilige Gees toe te laat om ons oë oop te maak om Jesus in die wêreld raak te sien nie?